Hallo en welkom by vandag se les oor die kroesjonencel. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe 'n kroesjon 'n kartesiese produk van twee tabelle skep, deur elke ry van die eerste tabel met elke ry van die tweede tabel te kombineer, om alle moontlike rykombinasies te genereer. Die doel van 'n kroesjon is om alle moontlike kombinasies van rye tussen twee tabelle te genereer. Dit word algemeen gebruik vir toetsing, dataparing of die skep van kombinasies vir verslae. Hier is die sintaksis vir 'n kroesjon. Kies aannaam, by produk van kliënte A kroesjon produkte. Hierdie navraag kombineer elke kliënt van die kliëntetabel met elke produk van die produktetabel. 'n Kruisverbinding vereis nie 'n aansluitvoorwaarde nie. Byvoorbeeld, as die kliëntetabel 10 rye het en die produktetabel 5 rye, sal die resultaat 50 rye bevat, dis 10 keer 5. Met ander woorde, elke kliënt sal met elke produk gepaar word. En dis dit vir ons kyk na die kroesjon. Onthou, dis 'n kragtige instrument om alle moontlike kombinasies tussen twee datastelle te produseer, wat dikwels gebruik word vir toetsing of die generering van verslagdata. Wees net versigtig, kroesjons kan vinnig baie groot resultaatstelle skep as jou tabelle baie rye bevat. Dankie vir die kyk, en sien jou in die volgende SQL tutoriaal.